'n uitdagende leerproses wat in die Bybel beskryf word, is die oproep om tevredenheid te koester ongeag omstandighede. Ek het geleer om tevrede te wees, wat ook al die omstandighede, sê Paul. Nie dat ek uit gebrek sê nie, want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Hierdie teks dui aan dat tevredenheid ook die fokus op die geestelike behels, eerder as materiële dinge. Teespoed tref almal se lewe. Hoe kan ons leer om die soort tevredenheid wat tydens tye van skaarsheid of vroeging genoem word te ontwikkel? Die sleutel om dit te verstaan word in vers 11 en 13 te gevind. In vers 11 sê Paulus, ek het geleer om tevrede te wees in alle omstandighede. Eerstens, tevrede wees verhoed ons om nie na iets beters te soek nie, maar verwyder onnodige angs. En wanneer ons nie kan kry waarna ons soek nie, of dit vir ons onvanpas is om dit te hê, gee tevredenheid ons kalmte en gemoedsrus. Dit is 'n hoë tevredenheid, ons help om skuld te vermy. Die oorgrote meerderheid van die skuld spruit uit 'n angste of 'n ongebalanseerde strewe na dinge wat ons nie het nie. Tweedens, om getrou te wees in tiendes en beloftes offergawes, daag ons uit om te vertrou dat alles aan God behoort en dat hy 'n goeie voorsiener is. En daarom kan ons op hom wag terwyl ons tevrede is met wat hy in ons hande gelaat het. Paulus het nooit beperk gevoel deur skaarsheid nie, omdat hy in vers 13 gesê het, ek is tot alles in staat deur Christus en nie deur om geld te leen en skuld aan te gaan nie. Ek is seker jy ken mense wat sê, ek kan alles deur geld doen, maar die Bybelse uitnodiging is vir ons om te sê, omdat ek Christus is, sal ek waag, en in plaas daarvan om skuld aan te gaan, vir hom om te voorsien wat nodig is. Omdat ek in Christus is, weet ek wat hy vir my kan doen, en is ek nie beperk deur wat ek tans in my hande het nie. Omdat ek in Christus is, vertrou ek dat ek alles in midde van teëspoed sal ten goede meewerk vir die wat hom liefhet. Sy goddelike teenwoordigheid en my ondersteuning voorsien alles wat nodig is vir elke situasie. Wanneer ons getrou tiendes en offergawes teruggee, sê ons sonder woorde dat ons God as voorsiener wil vertrou. En hierdie ingesteldheid sal ons lei deur die pad van tevredenheid wat ons help om skuld te vermy. Terwyl ons tiendes en offergawes teruggee, mag ons begeertes laaste stel en God eerste.